Een jas, drie stille klere, boots vir die werk, plakkies vir daarna en voor my Paarl se berge. Ek het nie geweet hoe baie ek nog moes leer nie. Doem, doe, da, doem, doe, da, doem, doe, da, doe, die, doe, die, doem, doe, da, doem, doe, da, doem, doe, da, doe, die, doe, die, doem, doe, da, doem, doe, da, doem, doe, da, doe, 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 doe. My eerste oggend in Paarl het alles anders gevoel. Die strate was nuut, die mense onbekend, die berge groter as enigiets waaraan ek gewoond was. Ek het by die werk aangekom met wat ek geken het, maar gou besef hier word anders gebou waar ek vandaan kom. Met 'n paar tekeninge baie van die storie vertel. Hier het die planne bladsy na bladsy geword. Elke hoek het 'n detail, elke detail het 'n rede en ek moes weer leer kyk. Ek kon gesê het, dis nie hoe ons dit gedoen het nie. Maar ek het eerder gesê, wys my. Onder Paarl se berge het ek weer begin leer. Een dag op 'n slag, een plan op 'n keer. Ek het gekom met wat ek weet, maar gebly vir wat ek nog kon leer. Onder Paarl se berge het my wêreld groter geword. Nie omdat ek alles verstaan het nie, maar omdat ek bereid was om weer te begin. Do da dum, do da dum, do da do di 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 dum, do da dum, do da dum, do da do di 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 dum, do da dum, do da dum, do da do di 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 dum. Sommige dae het die tekeninge voor my bly lê, lank nadat almal anders klaar geweet het waar om te kyk. Ek het lyne gevolg, notas gelees, weer teruggeblaai, daar was soveel meer as waaraan ek gewoond was. Honderde besonderhede, nuwe maniere, nuwe standaarde, nuwe vrae en stadig het dit begin verander. Wat eers vreemd gelyk het, het begin sin maak. Wat eers groot gevoel het, het deel van my dag geword. Onder Paarl se berge het ek weer begin leer. Een dag op 'n slag, een plan op 'n keer. Ek het gekom met wat ek weet, maar gebly vir wat ek nog kon leer. Onder Paarl se berge het my wêreld groter geword. Nie omdat ek alles verstaan het nie, maar omdat ek bereid was om weer te begin. Daardie een jas het baie oggende saam met my geloop. Die drie stelle klere het genoeg geword. My boots het stof geken, my plakkies het die einde van lang dae geken. Ek het nie baie saamgebring, maar ek het betyds opgedaag. Ek het geluister, ek het gevra, ek het geleer en ek het ontdek, mens hoef nie alles te weet om waarde te hê nie. Soms lê jou waarde in hoe bereid jy is om môre meer te weet as vandag. Vader, ek het gedink ek kom net Paarl toe om te werk, maar u het geweet ek kom hierheen om te groei. U het nie vir my alles maklik gemaak nie. U het vir my geleenthede gegee om meer te word. Toe ek onseker was, het ek nog 'n dag gekry. Toe ek nie verstaan het nie, het ek nog 'n kans gekry om te leer. En vandag kyk ek na daardie berge en verstaan ek, 'n mens hoef nie reeds gereed te wees om te begin nie. Jy moet net bereid wees om te groei. Het ek weer begin bou. Nie net mure nie, nie net planne nie, 'n nuwe deel van myself met een jas, drie stelle klere, boots, plakkies en baie om te leer. Ek het hier aangekom met 'n klein wêreld van ervaring en Paarl het vir my gewys hoe groot daardie wêreld nog kan word. Onder Paarl se berge het ek weer begin glo dat jy nie hoef te weet waar jy eendag gaan eindig om vandag jou beste te gee nie. Ek kyk vandag anders na tekeninge, anders na werk, anders na wat dit beteken om iets nuuts te leer. Want elke groot ding begin iewers klein. En vir my het een van daardie nuwe beginne hier gebeur. Onder Paalse berge. Onder Paalse berge. Onder Paalse berge.